Upen, agay ko pa chela, niet positief, niet omzak. Is die ene, hy weet toch nie sy wees is positief nie. Nou ons is hier by die RPO se vergadering wat hierso plaasgevind het in Newcastle hier op die 7de Maart en dit is belangrik dat mense die datum sê want in hierdie wêreld waarin jy nou leef, hoe mord is elke datum en tyd amper half krities kardinaal van belang. Maar langs my staan nou Mort Mortezaan, hy's ook betrokke. Hy's 'n kommersiële boer homself en hy was 'n ou polisieman. So hy het so 'n bietjie 'n ander aanslag wat hy bring na die tafel toe. Mort, maar jy het so 'n paar punte hier genoem vir die vergadering vandag wat vir jou 'n bietjie kommer wek. Kan jy net vir ons kykers bietjie verduidelik wat dit behels? Ja, goed. As 'n mens kyk vandag, die hele vergadering het omgegaan oor back and claw. Maar die staat staan terug en hulle sit die blamering op die boer. Die boer moet dit doen, die boer moet dat doen. Toe ek hulle aanvat en ek wys hulle 'n dokument wat die staat uitgereik het oor back and claw. En ek wys hulle die klousure van kwarantyne. En ek vra vir hulle pertinent, was die goed gekwarantyne wat positief getoets het? Hulle het my nie geantwoord nie, toe vat ek die dokument na hulle toe. Toe sê hulle, is hierdie dokument. Nee, hulle het dit nie nagekom nie. Het hulle dit erken dat hulle dit nie nagekom? Nie nagekom, die plaaslike staatsveearts het gesê, hy het dit nie nagekom nie, en hy probeer verskonings maak. Hoe meer ek vir hulle sê, dit is die wet wat dit vereis. So, hoe werk dit nou? Wat is die vereistes? As ek nou mag vra, wat moes gebeur het en wat het gebeur? Sodra daar 'n bewering is van 'n dier, dan moet daai dier in kwarantyne gestel word. Okay? Selfs al het hulle nog getoets en nog nie die uitslag gekry nie. Ja, want jy weet nie of hy positief of negatief is. So jy sit hom in kwarantyne. Kwarantyne is dat 'n dier alleen is in 'n gebied wat in 'n kamp sê 'n kamp. As hy in 'n kamp gesit word, moet daar nog 'n heining tussen 5 en 25 meter van daar af wees vir geen kontaminasie na 'n ander dier. Maar een van die veeartse wat gepraat het of die dokters wat gepraat het gesê die virus is nie kan nie deur die lug oorgedra word nie. Dit moet baie naby in fisiese kontak wees, reg? Is this virus airborne? Let me ask you. Put up your hands if you think it's airborne. Anybody else? It's not airborne. It's direct contact. And when I say direct contact, it needs to be within the space of 1 meter or 2. Is this virus transmitted through water? No. Dis fisiese kontak, ja. Nou vra ek vir jou, dis fisiese kontak. Wat is fisiese kontak? As ek water gaan suip, dan het ek die siekte daar in die water gesit. Maar hy het tog gesê die virus gaan nie deur die water oordra nie. Maar nou, in die kwarantyne, sê vir jy moet vars water, hy mag nie by 'n ander drinkplek. Die persoon wat daar die beeste oppas, moet alleen daai beeste oppas. Hy moet skoongemaak word, daar's prosedure. Daar's niks gedoen nie in hierdie geval. Toe ek hulle aanvat, toe het hulle baie vinnig my probeer aanvat, want dan is dit die boer se skuld. Dit is glad nie die boer se skuld. Is die belastingbetaler betaal die staat om staatsveeartse te hou. Maar die staat wil nie verantwoordelikheid dra vir enigiets. Nou gooi hulle die blameer na ons toe. Ons het 'n groot probleem. Hier is amper 2-3 weke al wat hulle van weet dat dit 'n probleem is. Hulle het nog nie die eienaar van die vee vertel dat sy beeste nie mag beweeg nie. Hulle het vir die mense gejok en gesê daai bees kom van Nongoma af. Ons het vandag hier gehoor, die eienaar van daai bees was hier vandag, waar hy gesê daai bees was hier gebore. So hulle mislei die mense. En is eintlik baie en aardig. Elke jaar hierdie tyd, wanneer die speenkalvers reg is, dan kom ewe skielik back and claw en dan val die pryse 3-4 rand per kilogram.
So is dit eintlik die hoofklagte, dat daar 'n tendens is wat die afgelope 3 jaar nou plaasgevind het? Ewe skielik, elke jaar voor speelseisoen het ons uitbrake. Ja, ja, dis een van die grootste dinge. En nou is ons in 'n rooi gebied. Wie gaan ons vee wil koop? Ons is kommersiële boere. Hier's boere vandag hierso met hierdie back and claw wat hulle assuransie gekanselleer het hierdie maand, wat hulle swartes nie kan betaal nie, wat hulle krag nie kan betaal nie. Maar hulle sit daarvoor as belastingbetalers, kry jy nog 'n salaris. Die arme boere hierso sukkel van hand tot mond en ons kan dit nie veraanvat nie. Toe ek vir hulle ook sê, hierdie ding is wetgewing. Daar's 'n wet op dit. Julle is besig om regsveruideling te doen. Julle is besig met bedrog. Dis krimineel. Ons moet 'n saak teen julle maak en ons moet 'n siviele eis teen hulle sit, verlies van inkomste. Toe's hulle nie toe's ek nie baie gewild nie. Nommer 2. Hulle is baie vinnig om nou hierdie traceability oortags ingesit. Nou vra ek die vraag. Die Animal Identification Act 6 van 2002 is gepromulgeer in 2002 om jou beeste te brandmerk of te tatoeëer. Op 6 maande moet 'n bees 'n tatoeëermerk hê of 'n brandmerk. Speenkalvers is tussen 6 en 8 maande oud. So die kans dat hy gemerk is 100%. Tweedens, as jy daai bees verkoop, dan moet jy 'n dokument gee, 'n dokument, artikel 6 dokument, wat sê ek het hom verkoop en daai persoon het hom ontvang. Daai dokument by wetgewing moet jy hom vir 'n periode van 1 jaar hou. So nou, die voerkraal hou daai bees vir 3 maande. Is dit nie goed genoeg bewyse waar daai bees vandaan afkom? Nou wil hulle weer geld maak uit die boer uit. Die boer word betaal ten duurste. Watter gebied, swart gebied, gaan vir jou 'n dokumentasie gee waar hulle nommer 1 die datum van die boord, waar die bees was, alles. Hulle gaan dit nie doen nie. So, ek vra nou domgeit, die tags, as jy nou die tags aangeskaf het, kan jy dit weer hergebruik? Nee, want jy verkoop dit met daai bees. Nou, wat gebeur? Ek gee klas landwyd vir aanklaers. Ek was vir oor die 25 jaar in die veediefstal. Die eerste ding wat 'n veedief doen is hy sny die oortag af. So, wat se traceability? Dan sê hulle jy moet hom weer oormerk. Dis belaglik, dis geld maak. Ons het 'n stelsel wat werk. So eintlik sê ons in Suid-Afrika weet ons dat die oormerk, die tags gaan nie werk nie. Dit gaan nie werk nie, maar sekere mense is in die oortag bedryf en hulle propageer hierdie ding. Wie betaal die tax? Kan iemand my antwoord op? Daar's sy. So daar's iemand wat geld maak. Dankie vir daai. Hulle propageer hierdie ding om geld te maak. Dis nie vrywillig nie. Hulle wil dit verpligting maak. Maar die wet van identifikasie sê 'n oortag is nie voldoende as 'n merk nie. Mort, kan jy vir ons kykers net vertel hoe ernstig is back and claw seer? As iemand die vleis eet, gaan hy dood of gaan die kudde is die groter skade aan die kudde? Wat is die groot gevaar van back and claw seer? Die groot gevaar van back and claw is jou buiteland. 99% van diere vrek nie. If only 8 to 10% of your cattle are going to develop a clinical lesion, it often looks like an animal that has respiratory disease. Why do I say that? The virus in bovines and in ovines traverses the respiratory tract. In pigs, it traverses through the mouth. And I think at the end of the day, if you're seeing an elevated level of longontsteking, pneumonia without all the fancy terms, that needs to be a red flag on your farm.
Coming back to the vaccination that my colleague, who is the state vet in this area, spoke about, upon vaccination, and this is not because I think it works, in every feedlot where vaccination was practiced, the disease comes to a grinding halt. Finished. Immunity is invoked within 5 to 7 days following vaccination. Hy kry back and claw en hy gaan oor daai stadium. Maar daar's back and claw, verskillende back and clawe en baie van die buiteland sien back and claw as 'n baie groter probleem weens van die ander back and claw sal ek sê stamme. En die groot probleem is nou sodra iemand wat geld maak. Die voerkrale sê vir ons, hulle maak nie geld nie. Maar as jy nie geld maak en jy is nie in die besigheid, hoekom koop jy meer en meer voerkrale? Want hierdie ding is miljoene rande wat die voerkraal gemaak nou, want hy druk ons pryse af. So hy vat daai goed, daar's besmette goed by Spartan, by ander plekke waar dit was, het hulle daai goed verbrand. Nee, hulle het dit nie. Hulle het daai goed behandel en daai goed is weer op die rakke gesit. So as ons nou aan die einde van hierdie vergadering kom, het ons gehoor dat die direkteur van die staat wat hier was, sy het gesê dat jy weet ons sê dit herhaal biosekuriteit. So wat is nou vir julle as kommersiële boere die oplossing om seker te maak dat julle nou kan ekonomies volhoubaar aangaan in hierdie tyd wanneer hulle nou gaan in die Gazette dit publiseer, die DMA, wat is Disease Management Area? Nommer 1. Die staat se verantwoordelikheid was in 'n staatskoerant om dit te publiseer, laat ons dadelik weet. Tot vandag toe weet ons nie waar is die gevalle. Nommer 2. Ek het nie een blanke kommersiële boer om my nie. Die staat het vir hulle plase gegee en hulle boer nou met plakkerkampe. Al die heininge is afgesteel. Ek grens aan hulle. Hulle wil hê ek moet biosekuriteit. Ek doen dit. My hekke is gesluit, alles. Maar ek moet drade span. Hulle steel my drade af. Die staat sê is nie hulle verantwoordelikheid om drade te span, want hulle steel dit af. So ek moet dit span heeltyd. Dit maak 'n groot probleem. Is baie maklik om te sê biosekuriteit, maar wat doen die staat? Die staat op hierdie stadium. Ek bly in die dorp, die plaas is langs aan. So ek sê, ek ry deur die plase van grondhervorming. Daar's beeste wat nie paaie loop, want daar's nie heininge nie. So hoe gaan ons dit toepas? Daai woord is 'n baie goeie woord. Sy sê as jy die vee gaan inkoop, moet jy 'n kwarantainarea hê. Wie gaan betaal vir daai kwarantainarea? Is vir my ons probeer biosekuriteit pas, want is geld vir my wat ek gaan verloor, maar is baie moeilik vir party ander boere wat nie grensboere is, kan hulle dit baie makliker toepas, maar ons wat grensboere is, as 'n mens kyk in Natal, omtrent 7 tot 11% van Natal is nog in kommersiële boere se hande. Ons gebied 70% van ons plase is grondhervorming plase. So hoe boer ons? Ek het met die minister probeer skakel, ek het briewe geskryf, hulle het ons nie eers geantwoord nie. Want ek wil die minister vra, wat gaan hy doen met die back and claw, met die siektes? Nommer 2, hoe gaan hy my volhoubaar maak om kos te produseer, om voedselsekuriteit aan te skaf, om my familie, wat se tradisie is, om te boer, om aan te gaan. Ons pryse van ons grond met hierdie grondhervorming het geval by meer as 50%. Die ander oproep wat een van die boere gemaak het is dat die RPO moet teruggaan en dit daarstel dat daar 'n onafhanklike bloedtoets gedoen kan word deur die dier wat dan nou gemerk is of as 'n dier met back and claw seer. Dink jy so 'n stap sal positief kan bydra
tot beter bepaling want op hierdie stadium sien ek julle wantrou die staat en op hierdie stadium is die staat die enigste entiteit of liggaam wat nou moet besluit of daai dier back and closure het of nie. Currently, all sport doesn't wait for rabies. We say those rabies tests will prove well. So if we have put them out and we don't have an equivalent laboratory overseas, because there's many laboratories that can test for Kuzabal overseas, but it's not just Africa. And then have a verification case, and that keeps everybody there. Karel Landman en myself het laboratoriums gebel, ons het veeartse gebel. Niemand is bereid om dit te doen, want as hulle dit doen, die wetgewing sal hulle toemaak. Is dit nou die huidige wetgewing? Ja, hulle is wetgewing wat sê hulle mag nie. So almal staan terug. So hoekom staan hulle terug? Is daar geld onder die tafel betaal dat ons nie die dinge kan toets nie en ons kan dit nie beamoen nie? So hoe verifieer mens dan dat 'n dier wel back and closure het en die staat nie dalk moontlike fout gemaak het nie? Welcome to Africa. Dit is wat ek kan sê. Ek is nie lelik wat ek sê nie. Jy sukkel. Ons soek 'n tweede opinie. Hulle kon nie ons vandag antwoorde gee, maar hulle is veeartse. Daar was 'n persoon wat hier gepraat het vandag, meneer Dr. Morrison. Wat was sy agtergrond? Vir wie staan hy? Verstaan hy vir die boer of verstaan hy vir die voerkrale? En hy het geen oplossing gegee wat vir ons volhoubaar is. Hy het ons oplossing gegee om die voerkrale meer effektief te maak en meer profijt te maak. Ek wil nog steeds afsluit met 'n positiewe boodskap. Hoe gaan ons hom positief draai? Hoe gaan ons dit wat julle kommer is, dit julle frustrasie is, hoe gaan ons dit reg kan trek? Ek voel net ons het tyd gekom vir 30 jaar. As ek teen jou druk, dan gaan jy agtertoe. Dis tyd dat jy op jou voete staan. As jy nie kan getel word, moenie sê staan agter my. As jy te naby agter my staan, steek jy my in die rug. As jy te ver agter my staan, kan ek jou nie sien nie. Kom staan langs my en ons gaan vorentoe. Daar sê hy so praat Mortezaan hierso van Utrecht se wêreld, ook 'n kommersiële boer, 'n man wat so 'n bietjie al in die polisie betrokke is. Dis hoekom hy die wette so lekker verstaan. Ons wil vir julle sê sterkte met die boerdery en ons hoop en vertrou julle gaan by oplossings uitkom. Tot 'n volgende keer, mooi bly. Consider yourselves at the highest of risk and put those measures in place. Make sure that your cattle are moved from the periphery. Make sure you don't introduce animals without isolating them. Then the rest will really follow. But we are all at high risk. And I can safely say the same to the farmers in the Free State. Consider yourselves at high risk. Do the necessary biosecurity measures. Whether you're inside or outside the DMA, really, my plea is let us not make that the crux of decisions that we are going to make when we leave this room. Consider yourselves at high risk, in or out of the DMA, doesn't matter. Apply those biosecurity measures.